Truth that sets free. Hope for your soul. Duck Facebook radio station. Sharing faith, worship, and truth. You are tuned in to Duck Facebook radio station. Ek het bly kyk totdat trone reg gesit is. 'n Ouwe van dae gaan sit het. Sy kleed was wit soos sneeu, sy hare soos skoon wol. 'n Stroom van vuur het voor hom uitgegaan. Miljoene het hom gedien. Sy troon was vuurvlamme, die wiele daar van 'n brandende vuur. 'n Stroom van vuur het gevloei en voor hom uitgegaan, duisendmaal duisende het hom gedien en 10.000 maal tienduisende het voor hom gestaan. Die gereg het gaan sit en die boeke is geopen. Sy troon was vuurvlamme, die wiele daar van 'n brandende vuur. Die seun is voor hom gebring, sy heerskappy bevestig. Almal het hom geëer, sy koningskap sal nie verbygaan nie. Sy troon was vuurvlamme, die wiele daar van 'n brandende vuur. Die gereg het gaan sit en die boeke is geopen. Keer terug na die ou paaie, die regte weg om te loop. Voor sonde ingekom het, die weg van rus en vrede, die pad van die ouwe van dae en sy seun, die verheerlikte. Sy troon was vuurvlamme, die wiele daar van 'n brandende vuur. Prys die Here van die leerskare. Wat 'n kragtige herinnering wie God die Vader en sy seun Jesus Christus is. Uit Daniël geskryf. As ons Daniël verstaan, net hoofstuk 7 van Daniël, dan gaan ons glad nie argumente hê oor enige iets van die Godheid nie. Maar nietemin, jy is ingeskakel. Ons het so 'n bietjie 'n spesiale uitsending vanaand na aanleiding van 'n vraag wat 11 gevra het vanoggend vir my in die boek van Hebreërs, wat natuurlik 'n verwysing is ook na die Psalms, die profetiese woord van die Here Jesus sê hy het die Psalms ook in vervulling gebring. So daar's geweldig baie profetiese woord van Jesus in Psalms wat in vervulling gekom het. Nou Hebreërs 8, Hebreërs 1, so vanaf vers 8, haal aan uit Psalms uit en hy beskryf ook die vervulling daarvan. Is dit nie amazing nie? Nou dit gaan oor die Godheid ensovoorts. Is Jesus God? Hoe moet ons dit verstaan? Want hierdie Psalm, as jy die konteks nie reg verstaan nie, kan dit nogal jou lelik op 'n dwaalspoor sit. En nou ja, vanaand, soos die Here wil en leiding gee, so gaan ons antwoorde by die Here kry wat skriftuurlik gesond is sonder om enigiets te ignoreer. En ek wil jou vra, soos wat die boodskap aangaan, ek gaan nie onnodig vanaand se uitsending uittrek nie. As daar nie sekere vrae is nie, gaan ek nie sekere punte opper nie, maar soos wat ek aangaan, vra jou vrae hier op kommentare, of as jy gewaagd genoeg is, kan jy vir my 'n WhatsApp voice note stuur of my sommer bel hier op die lug, dan praat ons met almal. So as jy wel 'n kwessie het, asseblief praat met my. Gesels met my dat ons vanaand raaisels kan oplos, knope kan losmaak, en mens doen dit deur die wysheid van God se Gees wat in ons elkeen is. Die Gees van die Here is nie net in my nie, dis in jou en in my wat wel weergebore is. So asseblief, Karen het nou net die nommer daar op die skerm gesit. Karen is my vrou, my liefie vrou. Sy is so oulik, sy kyk so mooi na my. Sy is 'n geweldige groot hulp vir my. En asseblief, as jy die waagmoed het en daar is 'n saak en jy wil dit net eers so 'n bietjie gesels en jy voel daai vingertjies gaan net daai kommentaar maak nie, gee vir my daar so 'n lekker WhatsApp call of 'n gewone call. My nommer is daar op die skerm en dan kan ons die saak uitklaar en bespreek vanaand. Maar nietemin, voordat ons aangaan, kom ons bid saam. Vader, ek wil U loof en prys en vir U baie dankie sê vir die geleentheid wat ons weer eens het om die woord van U te kan verkondig, sodat die kinders van U geloof sekerheid kan kry, dat sondaars gered kan word, Vader, en dat ons U kan verheerlik deur die bediening van die woord van waarheid. Ek wil bid, Vader, ek is so afhanklik van U, dat U my sal lei vanaand, dat die woord wat ek bedien, Here my God, tot eer en verheerliking van U sal wees, dat U my sal lei deur U Gees, deur die woord van waarheid. Vader, ek wil vir my broer Etienne in Amerika bid, terwyl hy nog in die hospitaal is, in 'n ernstige situasie is in die hospitaal, Vader. Ons kry maar so boodskappe via iemand, Vader, en ons weet nie presies wat is die probleem nie, maar ons weet hy is nog in hospitaal en dit is maar 'n kommerwekkende saak. En ons vra dat U asseblief uit die hemel sal antwoord en ook my broer sal oprig, Vader. En dat hy, Here, 'n getuiedraer vir die koninkryk kan wees, nog meer effektief as ooit vantevore. En ons dankie daarvoor, Vader. U woord leer ons, ons moet vir mekaar bid. Ons moet saamkom as gelowiges. Dit wat ons nou op die lig doen, om elkeen wat in sy hart en gedagtes en met sy lippe saamstem, Vader, is besig met hierdie samekoms, Vader. Dit is wat die werklikheid, die werklike woord intersessie beteken, is om 'n vergadering saam te roep. Gebede, smekinge, voorbedes is om saam te kom as gelowiges om vir ons medebroers en susters te bid, asook hierdie wêreld wat gered moet word, Vader. Daar is soveel wat vanaand gered moet word en wat nog nie weergebore is nie, Vader, en ek dink is Werner wat nou een keer dit so mooi gestel het. As jy nie wil hemel toe gaan nie, dan haat jy jou eie lewe, want jy moet ander lief hê soos wat jy jouself lief het. So as jy wil hemel toe gaan, moet ons ons lewe so inrig sodat ander ook, Vader, dit duidelik kan sien en hulle lewe volgens dit kan uitsorteer om hemel toe te gaan. Ek dank U daarvoor dat ons onsself kan lief hê en dat ons ander kan lief hê soos wat U hulle liefhet, Vader. En ons dankie vir U. Leer ons vanaand uit die woord uit, leer ons dit wat ons doen, Vader. Dit is woorde van U. Ek aanvaar elke woord in die Bybel as U woorde, as woorde wat vanaf die troon van U afkom, heilige rein woorde, geïnspireer deur die Heilige Gees. En ek wil dit nie vertroebel deur my eie gedagtes, idees en opinies nie, maar slegs, Vader, die gesuiwerde woord bedien. In Jesus se naam. Amen. Ja, ons met die woord eer, as ons kan verstaan wie en wat is die woord, stry ons nie maklik oor die woord nie. Nou maklik stry mense oor die woord. Ag, die Bybel sê so en ag, die Bybel sê so. En die mens slaan mekaar met skrifte in die woord. En hulle sê die Bybel as om te verstaan. Die opdragte wat hierin is, die gebooie wat hierin is, gesuiwerde woorde, 7-maal gelouter in die smeltkroes van die aarde, gelouter. Prys die naam van die Here. God is nie bang en was nie bang van die begin af dat sy woorde gelouter en gesuiwer sal word nie. En ons het 'n gelouterde woord, en as ons in hierdie woord vashou, dan gaan dit in ons werk om ons te louter en te suiwer. Nou ja, vanaand het ons 'n kwessie, en wanneer ons verkeerde opvattings het, en dis wat die woord ons leer, ons word ook gewas, gereinig deur die woord. So as jy 'n versekerde opvatting het en jy lees 'n sekere saak in die woord wat, kom ons sê, teenstrydig is met jou opvatting tot op daardie punt. En jy is bereid om jou hart oop te maak in 'n goeie en 'n edele hart en jy neem dit aan, dan reinig die woord jou van jou verkeerde oortuiging sodat jou liggaam, jou siel gereinig kan word. En natuurlik, elke saak wat opgelos word, of dit nou 'n lering is of sonde of doktrine of oortuiging is, maak nie saak wat dit is nie, dan skei jy jouself verder, of dan word jy verder geskei van die duisternis, en die kwaad en die ongeregtigheid in jou word weggewas. So loof die naam van die Here. Ek hoop ons kan dit so verstaan. Dit is hoe kragtig die woord is. Maar nou sê die woord vir ons, vir die persoon wat verlore gaan, is die woord absolute dwaasheid. Maar vir die een wat gered word, vir die een wat dit aanneem, dis die krag van God tot redding. Let wel, die woord van die Here. Niks anders nie, nie opinies nie, nie stemme nie, nie ervarings nie, suiwer die woord. Goed. Kom ons spring weg. Hebreërs 1, Hebreërs 1. Nou, ek gaan lees vanaf vers 7 af om bietjie konteks te bou. Kom maar, ek gaan net gaan kyk waar gaan ek in Engeland, binne Engeland. OK, ek gaan lees vanaf vers 7. Hierdie hele gedeelte gaan oor die Here Jesus Christus, 'n profetiese psalm oor die Here Jesus Christus wat hier herhaal en uitgepleis en duidelik gemaak word. Nou ek gaan die skrif vanaand vir julle op die skerm sit. Ek wil net gou al my goodietjies hier so reg kry sodat julle saam met my kan lees op die skerm, maar nie net op die skerm nie, as jy jou Bybel by jou het, lees sommer saam in jou Bybel, dat jy kan sien, ek lees dit wat in jou Bybel staan nou. Ek lees uit die Afrikaanse Bybel, 1933-53 vertaling, of soos die ou vertaling soos dit bekend staan. Dis die mees oorspronklikste Afrikaanse vertaling. Goed, so kom ons lees net daaruit. Kom ons begin. En van die engele sê hy wel, hy wat van sy boodskappers winde maak en van sy dienaars vuurvlamme. Ons het mos daai lied ook geskryf rondom hierdie saak. Prys die Here. Maar van die Seun, nou praat hy van Jesus Christus. U troon, o God, is tot in alle ewigheid. Die septer van u koninkryk is 'n regverdige septer. U het geregtigheid liefgehad en ongeregtigheid gehaat. Daarom het o God, u God, u gesalf met vreugdeolie, olie bo u metgeselle. En u, o Here, het in die begin die aarde gegrondves en die hemele is die werke van u hande. Ek wil net gou so 'n bietjie aanlees, net so 'n bietjie ietsie interessants deurgaan. Hulle sal vergaan, maar u bly, en hulle sal almal soos 'n kleed versluit. Soos 'n mantel sal u hulle toerol en hulle sal verander word, maar u is dieselfde en u jare het geen einde nie. So hierso sê hy vir ons heel eerste. Ek wil net gou eers hier voor ek nou net gou so 'n bietjie 'n side note maak, soos hulle sê. Hierso kan ons duidelik sien, God het die hemel en die aarde gemaak. Maar dit gaan vergaan. God het nêrens ooit gesuggereer dat hierdie aarde gaan herskep word nie. Nou, ook die oorspronklike aanhaling kom ook uit Psalms. Ek gaan nou nie al daai skrifte en al daai dele doen nie. Hier is nou net so 'n ekstra gedagte. As jy 'n naslaan Bybel het, sal jy wel die naslaan vers daar kry, die naslaan Psalm daar kry. Wat hy daar sê, u het in die begin die aarde gegrondves en die hemel is die werke van u hande. Hulle sal vergaan, maar u bly tot in ewigheid. So hulle sal vergaan. Die woord is vas, selfs in die Ou Testament. Terwyl die mense die hoop gehad het dat iets op die fisiese aarde gaan gebeur, en nou Petrus, hulle het tot op die heel laaste, voordat Jesus opgevaar het, het hulle nog die denke gehad, as jy in die Handelinge 1 gaan lees. Het hulle gevoel dat die Here Jesus het gekom om hierdie aarde te herstel, hierdie koninkryk, hierdie dinge, ensovoorts ensovoorts. Maar selfs in die Psalms is dit opgeteken, dit sal vergaan. Nou nadat die Heilige Gees uitgestort was, toe kon jy hoor, toe verstaan Petrus vir die eerste maal, dit het nooit gegaan oor hierdie aarde nie. Nou hierso lees ons die bevestiging wie ook al die skrywer van Hebreërs was. Daar's gissinge omdat daar nie 'n naam bo is nie, maar as ons na die skryfstyl kyk, is dit moontlik wel Paulus gewees. Maar nietemin, dit is maar net 'n tegniese punt. Dit maak nie saak nie. Dit bly die woord van God, ongeag wie hier geskryf het, want dit is deur die Gees van die Here geïnspireer. So met die gevolg is die aarde en die hemele gaan vergaan, dit staan vas. Nou in Openbaring lees ons van die nuwe hemel en aarde en Jesus het gesê as ek klaar is met daai nuwe hemel en aarde, gaan ek julle hier kom haal. Wanneer? By die wederkoms. En ek gaan julle vat daar waar ek is. Hy het nie gesê hy kom terug hiernatoe en hier gaan dinge herstel word nie. Dis gissinge, dis dinge wat in die Bybel ingelees word wat glad nie die waarheid is nie. Goed. Maar nietemin, kom ons gaan terug na die onderwerp toe. Is Jesus God? Nou natuurlik hierdie skrifgedeelte in Hebreërs, veral die vers, en kom ons skryf net gou weer terug daar op die skerm sodat ek vir u duidelik kan wys wat is die saak daar. U God, o God, u God het u gesalf met vreugdeolie bo u metgeselle. So hier praat hy van Jesus en God die Vader in een sin. Nou kom ons lees net gou ter wille van die gesprek die verwysende skrif wel in Psalms. So kom ons spring gou terug daar na die boek van Psalms toe om te kyk waar is hierdie gedeelte. Nou het ek sal my nie glo nie, maar ek het nou my Psalms hier verloor. So kom ons kyk net gou. As 1 vers 9. Kom ons nou gaan net gou daarso. Hoop ek het hom nou hierso reg. Ek dink ek het die verkeerde Psalm hier afgeskryf, maar nietemin. Kom ons loer gou. As my vrou my dalk net daar 'n bietjie kan uithelp. Ja, van hierdie ene. Maar ek het hom, jammer. Ja, Psalm 45, Psalm 45. Kom ons lees gou daar. Ek wil hom net gou vir julle ook op die skerm kry, dat ons kan sien hoekom jy 'n Ou Testament het, sodat jy 'n verwysingsraamwerk het. In die sin van dat ons kan verstaan dinge val nie net uit die nietheid nie en dit wat die skrywers in die Nuwe Testament geskryf het, het nie net uit die lug uit verval nie, hulle het 'n geval nie, hulle het 'n verwysingsraamwerk gehad en natuurlik het hulle die vervulling daarvan verstaan. So dit is Psalm 45 vers 7 en 8. Kom ons lees gou daarso. U troon, o God, is vir ewig en altyd. Die septer van die koninkryk is 'n regverdige skepter. U het geregtigheid lief en haat goddeloosheid. Daarom het, o God, u gesalf met vreugdeolie bo u metgeselle. Daarom het, o God, u gesalf met vreugde bo u metgeselle. Ek wonder of ek hierdie skrif reg lees, as ek hom nou weer lees. Kom ons kyk gou of ons hom reg lees. Ek wil hom gou weer lees. Daarom het, o God, u God, ek weet nou nie hoe om die volgende sin te stel nie, maar hoe verstaan julle as 'n mens dit so lees? Engeltjie, kan jy dalk vir my insig verleen? Of enige iemand hierso. Ons is besig met 'n Bybelstudie, so ons gaan nie hierdeur jaag nie, ons gaan gedagtes oordink. Daarom het, o God, u God. So is die God waarvan hy daar praat die een Jesus en die ander een God, want dit is die bewering, dis die oortuiging hoe 'n mens dit lees. En ek het weer deur 'n hele paar skrifte vandag gegaan wat verkeerd gelees word rondom die saak, is Jesus God? En as jy dit reg lees met die leestekens wat daar ingeskryf is, dan maak dit reg sin in konteks. Goed. Nou voor ek dit verder beantwoord, wil ek gou vir u iets prakties demonstreer. Alright. Nou ons weet, daar is twee leerstellings rondom die Godheid. Basies twee hoofleerstellings, hulle splinter ook nou so 'n bietjie af presies wat is die detail van elkeen, maar nietemin daar's basies twee hoofleerstellings rondom die Godheid. Die een word die drie-eenheid genoem en die meerderheid wat nou na my sal luister sê ja, ek glo in die drie-eenheid. OK. Nommer 1 wil ek sê, en dit is waar die drie-eenheid pak slaag kry, is omdat die woord drie-eenheid glad nie in die Bybel staan nie. Jy kry dit nêrens in die Bybel nie. Daar's redes hoekom mense sê dit word 'n drie-eenheid genoem. God self het nie 'n God nie. So een is Jesus. OK, hierso sê Lindy, God self het nie 'n God nie. So een is Jesus. OK? Dis nou lekker. Dis nou 'n vraag natuurlik. Nou sy vra die vraag. Want ek wil hê ons moet net vir 'n oomblik bietjie stil staan hierop. Daarom het o God, u gesalf met vreugde bo oor olie. Praat hy regtig daar van Jesus en God? Is die een God regtig Jesus? Toe ek dit lees, dink ek, regtig? Hoe lees 'n mens partykeer hierdie skrif? Die persoon het met God gepraat en toe met Jesus toe hy sê u God. Okay. Right. Ek gaan toelaat dat jy kommentare leer. Nou, omdat ons 'n verwarring het en omdat die drie-eenheid heeltemal verkeerd verduidelik word en verstaan word en die woord kom nie voor in die Bybel nie, kry die persoon wat eintlik soort van die godheid reg verstaan, pak sla en dit veroorsaak geweldig verwarring. Nou ek gaan gou iets op die skerm bring. Daar's ons. Waar is my bord? Goed, hulle sien my bord. Ek het die drie-eenheid, dis die drie-een en dan die eenheid. Nou in die middel is die Vader, Jesus die Seun en die Heilige Gees. Nou alles sentreer rondom wie is Jesus God of is Jesus nie God nie? Wat sê my vrou? Dink jy ek en jy lees dieselfde? Ja. Hy het nie een keer daar van Jesus gepraat nie. Nee, hy sê daarom het o God, u God, u gesalf. Yes. Daarom het o God, U God, u gesalf. U God, So u. hy het met Jesus gepraat. Yes. Hoor gou baie mooi. Prys die naam van die Here. Lees gou weer daai sin. Ek gaan nou weer vir die bord opbring. Vir sê waar kom die verwarring in? O God. So hy het gesê, ga daarom met o God, u God. Nie o Jesus u God nie. O God, dit is u God. Dit is u wat hom gesalf het. Dis u wat hom gesalf het. Yes. Mens moet die Bybel reg lees. Daar's hy Psalm, daar is die Engelse een ook so, therefore God, your God. Therefore God, your God. Nou beklemtoon hy. Kom ons haal die, want omdat nie daai een God is nou tussen hakies, so hy sal lees, therefore God has anointed you. Therefore God, your God, Jesus, your God, Anointed you. Ja. anointed you. Daarom het Jesus, u God, het u gesalf. Yes, so mens moet die leestekens reg lees. Wow. Ha, dis vir my ook amazing. Ek wou dit op 'n ander way verduidelik het, maar hierdie is crazy. Hierdie is makliker. Yes, dis mind blowing. Ek wou dit op 'n moeilike manier verduidelik het. Nou is dit eintlik baie maklik. Prys die naam van die Here. Verstaan julle dit? Yes. Dit is mal. Gees van die Here gee vir ons wysheid om die skrifte te verstaan. En ons weet God die Vader het die reg en die mag en die autoriteit om te salf en hy het Jesus gesalf. Yes. Dit weet ons. Al die wonderwerke, tekens en alles waarmee saamgaan. Hoëpriester, die hoëpriester was gesalf gewees ensovoorts. Alfie, ek wil weet, ek sien julle is ingeskakel. Maak dit vir jou sin, laat weet my asseblief. Ek weet julle was in 'n milieu gewees waar julle baie met die dinge gekonfronteer was, so laat weet my, maak dit vir julle sin asseblief, gesels met my. Right. Kom ons gaan terug na ons eenheidsbord toe. Hier is eintlik waar die verwarring in kom. Hier is waar die verwarring kom. Want daar word gereken die drie-eenheidsleer en die eenheidsleer is twee verskillende leerstellings. Hoe elkeen dit verwoord, verskil. Maar ek gaan vir julle vanaand bewys dat albei die leerstellings eintlik presies dieselfde. Yes. Alright. Nou nommer 1, wat leer die drie-eenheid ons? Ek meen ook ek kom uit die kerk uit drie susters waar jy dit. Yes, kry dit, Alfie, kry dit. Maak, ag, ek is so opgewonde. Ek sien almal verstaan. Sjoe, sê hulle self. Wonderlik sê Kitty. Wow, wie is daar nog hier? Ek dink is nog kom met 'n Lally sê, wow. Elmarie, ek dink dit is God alleen. Okay, daai is ons nou al. God alleen en so aan God gespreek wat word Jesus is seun van God. Ah. Die persoon, okay. Daar in Jesus van Nuwe. Okay, punte en kommas is baie belangrik. Okay. Nommer 1 as ons kyk. Ek gaan nou eers vir julle so skryf. God en God. OK. So kyk vir my eers, ek gaan eers die drie eenheidsleerstelling se oortuiging skryf. Right. Die drie eenheid sê God die Vader, God die Seun, dit is nou natuurlik Jesus Christus, en God die Heilige Gees. Het julle al ooit daarvan gehoor? Laat weet my gaan in die kommentare, die wat kerklik groot geword het, veral in die tradisionele kerke. Hierdie begrip is wel bekend. Het julle dit so? Sê net vir my sharp yes, no. Het julle dit so, laat ek net kan verder praat? Want ek wil nie onnodige dinge praat as iets nie sin maak nie. Punt en kommas, ek gee net so 'n bietjie kans. Ek weet julle is so 'n bietjie agter my. Ek gaan net die bordjie gou weer oplig. So dis die drie eenheidsoortuiging. God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. Goed. So wat sê die drie eenheidsleerstelling eintlik? Dat Jesus is God, Gees is God en God is God. Yes. Nou probeer hulle met allerlei sirkeltjies en eierdoppe en gele en witte en alles verduidelik. Daai verduideliking werk nie. OK, ek gaan nou vir julle baie mooi verduidelik. Moenie stres nie. Jep, baie mense sê hulle het hom gehoor, hulle het hom gehoor. Daar's hy. Nou kom ek wys gee vir julle gou wat is die eenheidsleerstelling. Jammer vir hierdie agter, hier was 'n probeerslag. Dus kom ek agter, die whiteboard gaan beter werk. Alright. Ek wag 'n bietjie. Oh, Elmarie. Vader, Seun en Heilige Gees is in eenheid. Alles bly dieselfde. Nie drie verskillende gode nie. Dit is waar die probleem lê. Dis waar die probleem lê. Ek weet ons kan in geweldige diepte vanaand ingaan, daarom gaan ek net die kwessies aanraak wat geopper is sonder om die res te doen. Okay. Is julle reg vir hierdie ene? Is julle reg? Is julle reg? Is julle reg? Sê vir my, is julle reg? Daar gaan ons. Nou, om eerlik te wees, wat is die verskil tussen die eenheidsleer en die drie-eenheidsleer? Net die manier hoe die sin gestel word. Is dit nie so nie? Want jy kan 'n stelling op meer as een manier stel om presies dieselfde ding te sê. Die drie-eenheid sê God die Vader, die eenheid sê Vader is God. God die Seun Jesus Christus is God. God die Heilige Gees is God. So net die manier hoe dit gestel word. Dis al. Maar die betekenis van beide is presies dieselfde. Nou, met die mond erken die mens Jesus is die seun van God en God. Nou Jesus kan nie die seun van God en God die Vader wees nie. Wat ek in die konteks bedoel met God, dis God die Vader. Okay, so dis belangrik om dit te verstaan. Ek dink altyd daaraan. God het op die berg gesê, dit is my geliefde seun in wie ek welbehae het. Dit is presies so, Lindy. Dit is presies so. Dit verander nooit. Jesus is die seun van God. Daarom het hy gesê ek is voordat Abraham daar was. Hy het nie gesê ek is, I am God nie. I am the son of God. Hy mag op aarde, hy het sy disippels stilgemaak daaroor en ook demone wat erken het hy is die seun van God terwyl hy op aarde was, het hy stilgemaak en het vir sy disippels gesê jy's op die berg van verheerliking. Julle mag nie hierdie dinge sê nie voor ek gesterf en opgestaan het uit die dode uit nie. Goed. So dit is belangrik. Eers toe hy uit die dode opgestaan het, Romeine 1 vers 4, is hy met krag verklaar dat hy wel die seun van God is. Jesus het nooit ooit na homself verwys as God nie. Altyd die seun van God. Goed, of die seun van die mens terwyl hy op aarde was, maar natuurlik het sy disippels geweet hy is die seun van God en hy het saam met hulle gestem en dit erken. Alright. Maar dit mag nog nie amptelik bekend gewees het in die res van die wêreld nie alvorens hy opgestaan het uit die dode en die Heilige Gees is uitgestort nie. Nou ek wil gou vir julle ook nog 'n interessante vers hierso lees. As julle vra het, asseblief moenie skroom om te vra nie, soos julle kan sien, die Here gee vir ons geweldige insig hier vanaand. Ek dink dit is hierdie skrifgedeelte. Die ene wat hy sê, die Vader is groter as ek. Ek wil net gou nog so 'n skrif hierso lees. Ding ding. Ons soek gou 'n skrif hierso op. Want toe Jesus opgestaan het uit die dode, ek het hom nou net gehad. Waar is hy? Ah, 14:28. Yes, daar is ek by hom. Dankie my vrou, kom ons gaan gou na Johannes 14 van 28 toe, ons blaai gou soontoe. Julle het gehoor dat ek aan julle gesê het, ek gaan weg en kom weer na julle toe. As julle my liefhet, sou julle bly wees dat ek gesê het, ek gaan na my Vader, omdat my Vader groter is as ek. So Jesus het erken die Vader is groter as hy. Nou ook nadat hy uit die dode opgestaan het, ek dink dis in Johannes ook, wat hy gesê het vir Maria, ek vaar op na my Vader en julle Vader en my God en julle God. Kom ons kry die skrif gou daar. Ek dink is ook in Johannes, hier by Johannes 16 rond. Kom ons beloer gou daarso. Of verder. Ek raak my nie aan nie. Johannes 20 althans. Dink ek. Ja, Johannes 20 vers 17. Kom ons kyk gou daarna. Johannes 20 vers 17. Right, daar gaan ons. Jesus sê vir haar, raak my nie aan nie, want ek het nog nie opgevaar na my Vader nie. Maar ga na my broeders en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader en julle Vader en my God en julle God. So, as God ons God ook is dit op dieselfde meriete en manier as wat God die Vader, Jesus se God en Vader ook is. Die Here Jesus het altyd die Vader verhoog. Hy het nooit eer vir homself gevat nie. Hy is bewus, ek glo van die skrifte wat hy sê, alles wat ek doen, het ek by die Vader geleer, alles wat ek spreek, het ek by die Vader geleer, ensovoorts. So loof die naam van die Here. Wat 'n amazing gedagte rondom dit. En ek glo dit maak vir u wel sin. Is daar enige ander vraag? Want ek wil nie onnodig vanaand uittrek of kwessies opper wat nie nodig is om te bespreek op die stadium nie. So laat weet vir my, is daar nog ietsie wat julle graag wil weet rondom die saak van die Godheid? Asseblief praat met my. Jesus het ook gesê, die woorde wat ek met julle spreek is nie my eie woorde nie, maar my Vader se, sê Werner ook. Lindy, ek dink altyd daar ook, ek het Lindy se gelees, almal. O, die drie gode. Alright. Nou, Jesus is die Seun van God. Dit moet ons verstaan. En die woord leer vir ons ook, ek wil net gou weer terug gaan hier na Hebreërs toe. Of het dit al gelees? Ek het nou soveel skrifte in my gedagtes, ek weet nie of ons dit klaar gelees het nie. Vers 6. Hebreërs 1, kom ons lees, ek gaan Hebreërs 1 vanaf vers 1 tot 6 ook lees. Kom ons lees gou daarso. Hebreërs, waar is ons nou by Hebreërs op die computer? 1 vanaf vers 1 tot 6, kom ons kry. So amazing, so lekker to understand it so much better. En ek kan vir julle sê, as jy die Godheid in die hart vas kan maak en sekerheid hê, gaan jy baie gesag en sekerheid in die evangelie hê. Omdat ons die Godheid nie werklik skriftuurlik verstaan nie, maar gis ook maar en raai ook maar, dan is daar baie fasette van ons geestelike lewe waar daar onsekerheid wel is. Want hierdie is 'n geweldige baie belangrike saak. Ons dink nie dit is belangrik nie. Dit is jou fondasie van jou Christelike geloof. Maar kom ons lees. Nadat God baie keer en op baie maniere in die ou tyd gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste tyd tot ons gespreek deur die Seun, wat hy as erfgenaam van alles aangestel het, deur wie hy ook die wêreld gemaak het. Nou daar's baie skrifte wat dit bevestig, dat God het alles Gemaak deur Jesus en hy is aangestel oor alles. Hy wat die afskynsel is van die heerlikheid en die afdruksels van sy wese en alle dinge dra deur die woord van sy krag, nadat hy deur homself die reiniging van ons sondes bewerk het, het gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoogte. So Jesus Christus het duidelik gesê, hy het op een plek gesê, as julle my gesien het, het julle die Vader gesien. Het hy geïnsinueer hy is God? Nee. Hy het die wil van die Vader so na die letter toe en van harte uitgeleef, sodat ons kan verstaan wie is die Vader. Hy is vol barmhartigheid, vergifnis, genade ensovoorts. En hoe het hulle met Jesus gepraat en was hulle gemaklik met hom? So dit is wat Jesus kom oordra. Dis wie die Vader is. Dis die verhouding wat hy met ons wil hê. En in daai gemaklikheid was daar altyd respek en vrees ook op aarde terwyl Jesus op aarde was. Nou kom ons gaan voort. Terwyl hy soveel uitnemender is geword het as die engele, naarmate hy voortreffelike naam geërf het as hulle. Want aan wie van die engele het hy ooit gesê, U is my seun? So God het gesê, Jesus, ja. U is my seun. Vandag het ek u gegenereer. En weer, ek sal vir hom 'n vader wees en hy sal vir my 'n seun wees. En wanneer hy weer die eersgebore in die wêreld inbring, sê hy, en al die engele van God moet hom aanbid. Wat is daai aanbid? En hier kom die verwarring. Dis eer, dis respek betoon. Dit is wat aanbid is. So as jy God aanbid, bewys jy hom eer, jy bewys hom respek. Jy betoon eerbiedigheid teenoor God. En so moet ons ook teenoor Jesus, want hy het gesê, Jesus het ook op 'n plek gesê ons moet hom eer soos wat ons die Vader eer. Ander woorde, dieselfde respek en agting wat ons moet hê. So ons moet Jesus aanvaar as die seun van God, hom erken as die seun van God. As ons sê Jesus is God, dan doen ons afbreek, dan eer ons nie Jesus nie. As ons Jesus in 'n posisie insit waar hy nie moet wees nie, dan eer ons nie Jesus nie. En net so die Vader. So wie is Jesus? Hy is die seun van God. Ons moet, en nou sê die woord, ons moet ook mekaar eer. Ons moet ook respek hê vir mekaar. Ons moet ook agting vir mekaar hê. En dit is waar die verwarring inkom. Maar Jesus, as God gesê het, die engele moet hom aanbid, sal dit so wees. Maar hy is nie onder geen omstandighede 'n plaasvervanger van God die Vader en hoër as God die Vader nie. As jy die Here Jesus aanneem, jy erken hom as die seun van God en alles waarvoor hy staan as die seun van God, middelaar ensovoorts, dan eer jy hom, jy aanbid hom, jy het respek teenoor hom. Jy erken hom vir wie hy is, hoe God hom aangestel het. As ek jou as kind van die Here respekteer, dan eer ek God ook, wat jou as my broer en suster ook in my lewe ingebring het. So dit is hoe eenvoudig dit is. Dit is maklik. Dis wat hy sê, hy sy verborgenhede maak hy aan sy kinders bekend. Selfs in Johannes praat hy daarvan. En nou praat hy ook in konteks van die Vader. Vader, ek het U aan hulle bekend gemaak, aan die kinders, hulle wat in eenvoud van hart is. So as ons nie werklik waar ons hart oopmaak om te verstaan die eenvoud en die maklikheid en die waarheid van die Godheid nie, dan beteken daar's 'n opstand in ons en daar's nie 'n sagmoedige, nederige onderworpenheid nie. Maak dit vir u sin? Nou net een ander skrif wat net so direk by hierdie ene inval. Dit kan dalk 'n kwessie of 'n vraag wees as jy dit wel gaan lees. Dis Timoteus. My vrou het dit nou wel vroeër vir ons gelees, vir ons hier gelees toe ons hier voorberei het. 1 Timoteus 3, ek dink is 1 Timoteus 3 vers 16. Ja, 1 Timoteus 3 vers 16. Kom ons lees gou daar. 1 Timoteus 3 vers 16. Ek gaan nie lank wees nie. As jy nog vrae het, gaan ek met hierdie gedagtes afsluit. Lyk my niemand wil afsluit nie. Sê weer? Okay, nee, jy kan dit net verduidelik. Jesus is nie God nie, hy is die seun van God. Ja. Dis reg, ja. So ons kan nie Jesus aanbid as 'n God nie. Hy is die seun van God. As ons Jesus vereer, dan sê ons nie hy is nog 'n God anderste as God die Vader nie. Hy is die seun van God. Ja, dis God die Vader is 'n aparte wese. Jesus Christus is 'n aparte wese. Nou net die lied wat ons in die begin gespeel het van die ouer dae, gaan lees gerus deur Daniël 7. Hy verduidelik dit so mooi, hierdie oue van daar is God die Vader op hierdie troon gesit het en hoe die seun van die mens na hom toe gekom het. Nou die Vader werk alles deur Jesus deur middel van sy Heilige Gees. Sy Heilige Gees is wie hy is. Hy bereik, want die Gees is lewe. So deur die Gees openbaar hy sy lewe, sy heiligheid, sy reinheid, wie hy is aan ons deur die woord Jesus Christus. So die Gees van die Here is deel van die Vader. Dit is die lewe van die Vader wat deur Jesus Christus aan ons geopenbaar word. Goed. Kom ons lees gou een te Hulle werk net in 'n eenheid saam. Hulle is nie een. Ja. Dis net 'n eenheidswerking. So dis nie een liggaam of een wese en in daai een wese is almal en is eintlik een nie. Nee. Die Vader, die Seun is apart. Goed? Hulle werk in 'n eenheid saam. Dit is wat die huwelik ons ook moet leer. As jy getroud is, wat sê die woord man en vrou word een? Hy het in die begin man en vrou een gemaak. Hulle albei het aparte liggame gehad, maar hulle het as een wese gefunksioneer, natuurlik tot die sonde ingekom het. Nou met die huwelik ons weer leer van daardie heilige eenheid. Nou kom die Here Jesus en hy sê ook vir ons, ons moet een word. Kom ons lees gou daai skrif. Ek wil hom net gou weer opsoek. Ek het al die skrifte gehad, maar dit het heeltemal verdwyn. Maar nietemin, ons gaan nou nie daar worry nie. Wat sê hy? Ons moet een word met hulle. Soos hulle met ons. Kom ons loer gou na die skrif. Dan kan ek hom vinnig hier kry. Ja, ligbaar naam sodat hulle een kan wees. Dit is Johannes 17, die gebed. Johannes 17. Kom ons spring gou Johannes 17 toe. Geniet julle vanaand se Bybelstudie? So 'n bietjie ietsie ekstra. Dis lekker, né? So 'n bietjie informeel. Kom ons lees gou hierso. Dis die gebed van die Here Jesus Christus. En ook as jy die gebed van die Here Jesus Christus gaan deurlees, gaan jy omtrent die volle waarheid van die eenheid van die Vader en die Seun ook verstaan en ons ook. Hy sê Johannes 17, ek gaan lees vanaf vers 20. Kom ons kry dit ook net daar op die skerm. Ah, nou, het hy weer teruggespring na die eerste en het ook daar, kom ons. Right, vanaf vers 20 af. Maar ek bid nie vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo. Is amazing te dink, Jesus het vir jou gebid. Dat almal een mag wees, net soos u, Vader, in my en ek in u. Dat hulle ook in ons een mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. En ek het hulle die heerlikheid gegee wat u my gegee het, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Is dit nie amazing nie? Nou, die feit dat ons met die Vader en met die Here Jesus een word, maak nie dat ons ewe skielik God raak en in die plek van God is nie. So hierso kan ons baie duidelik sien dat die Here Jesus beskryf die eenheid wat hy in die Vader het, wat hy saam met die Vader het, wat hy deel met die Vader. Hy sê ons moet ook daardie eenheid bereik wat hy en die Vader bereik het, met mekaar en met hulle. En dan sê hy vir ons, as ons wel daai strewe het, dan kom bly beide die Vader en die Seun in ons deur middel van die Heilige Gees. Hulle verlaat nie die hemel en kom bly in hulle liggaamlike wese in jou siel nie. Dis deur middel van die Heilige Gees wat die Vader en die Seun in jou geopenbaar word, en dit is hoe die koninkryk van God in jou geopenbaar word, is deur middel van die Heilige Gees. In daardie Eenheid. Het ek dit reg verduidelik? Is daar nog ietsie wat ons moet verduidelik? Ja, so ons moet net verstaan dat dit is 'n valse doktrine wat verkondig dat as jy in die drie glo apart, die drie gode is waarin jy glo. Dit is God die Vader, die Seun en die Heilige Gees en hulle is in 'n eenheid wat saamwerk. Yes, ja, dit is 'n belangrike punt wat my vrou nou noem. Want as 'n mens sê God die Vader en die Seun apart en dan die Heilige Gees ook, is daar bewering wat sê ja, ons aanbid drie gode, maar dit is glad nie so nie. Jy erken Jesus as die Seun van God. Jy erken die Vader as die Vader, die hoogste gesag, die Vader van God, die Vader en God van Jesus, sowel as die Vader en God van ons, en dan ook God openbaar en werk deur die Heilige Gees. En ook die groot ding is waar dit ook baie keer inkom, en ek wil dit net gou dalk vir u vinnig noem. Hoekom baie keer die Christene pak slaag kry oor die godheid? Is omdat mense glo dat God is Jesus of Jesus is God. En dat die Heilige Gees is God of die God is die Heilige Gees. Dan vra mense direk vir Jesus dinge en hulle vra direk dinge vir die Heilige Gees. En dan bid ook die Heilige Gees en spreek die Heilige Gees en sê, "Come Holy Spirit," en dit is hulle vat autoriteit en hulle beveel eintlik die Heilige Gees en die Here Jesus om dinge te doen wat teenstrydig is met die woord. Nou nommer 1, die Here Jesus het ons geleer, enigiets wat ons vra, moet ons die Vader in sy naam vra. Okay, ons gaan nou 1 Timoteus 6, 1 vers 16 verduidelik. Moet ons die Vader vra. Okay? In sy naam. Nêrens eers ooit in die Hele Testament word ons beveel of aangespreek of gesuggereer dat ons die Heilige Gees dinge mag vra nie. Want die Here Jesus het gesê die Heilige Gees sal nooit uit homself uitspreek nie. Maar alles wat in Jesus geopenbaar word deur die Vader, neem die Heilige Gees uit en hy spreek dit tot ons. Ons aanbidding, ons verheerliking moet tot God die Vader wees. Jy eer die Here Jesus Christus vir wie hy is. En dit is die gesonde orde. Nou sodra jy met die Heilige Gees praat asof dit 'n aparte wese is of as God self en so ook die Here Jesus, dan is jy eintlik besig, want nou praat jy buite die woord. Jy doen dinge buite die konteks van die skrif, buite die gesonde leerstelling. Dan plaas jou in die posisie dat jy beskuldig kan word dat jy besig is met drie gode. En dit is die verwarring in die Christelike kerk. As jy net vat hoe mense bid, dan bid hy tot Jesus, dan bid hy tot God, dan bid hy tot die Heilige Gees. Mense weet nie, hulle is in 'n verwarring. So jy het nie 'n geestelike vastigheid. As jy sê Here, van wat se Here ek praat nie? Praat jy van die Here God Almagtig of die Here Jesus Christus? Want die Here is ook 'n groot kwessie wat ek nie te veel in detail wil ingaan nie. So Here beteken heerser. En Jesus het gesê, julle sê ek is Here en Meester en ek is dit. Hy het dit nooit ontken nie, maar hy het nie nooit gesê hy is die Here God Almagtig nie. God het hom as heerser aangestel. Ons het nou net in Hebreërs die een skrif gelees, daar's baie sulke skrifte in die woord van die Here. So hy is deur God as 'n heerser aangestel, rabbi, meester. OK, dit is wat Here ook beteken. Right. En as jy sê Jesus is God, haal jy hom uit die posisie van middelaar uit. Ja, en onmiddellik as jy sê Middelaar. Ja, onmiddellik as jy sê Jesus is God, dan sê jy Jesus is nie middelaar nie. En glo my, die eenheidsleerstelling, ek was midde binne in hulle binnekringe gewees jare gelede. Hulle sê baie dinge met die mond en toe hulle hulle leerstellings my stap vir stap verduidelik, toe sê hulle Jesus is nie ons middelaar nie. So maak nie saak of jy het onkunde of uit kundigheid hierdie saak probeer uitsorteer en sê Jesus is God nie, sê jy Jesus is nie meer die middelaar nie of hy is nie die middelaar nie. OK. Maar as jy sê Jesus is die seun van God en erken dit en verstaan dit, dan aanbid jy nie 'n aparte God nie, jy aanbid deur die Here Jesus die Vader. En jy eer Jesus deur te erken hy is die middelaar, hy het sy lewe kom gee, hy is die lam wat geslag is ensovoorts. Goed. So dit reg wanneer ek bid tot God deur die wil van Jesus. Nee. Dan nie, dit gaan nie oor die wil van Jesus nie. Dit gaan oor die wil van God die Vader. In die naam van Jesus. In die naam van Jesus Christus. Kom ons lees dalk gou daai vers. In die naam van Jesus Christus. Onthou net, dit gaan nie oor Jesus het gesê hy die wil van die Vader kom doen. So jy kan bid en bid en bid, as die Vader nie die saak bevestig of uitsorteer, whatever van die Vader afkom, dit sal deur Jesus geskied in jou lewe. Dis nie andersom nie. So die oomblik is jy, en dit is wat gebeur. Nou leer ons om te bid tot Jesus asof Jesus iets anders te gaan doen as God die Vader. En as jy direk bid tot Jesus en sê, Jesus, gee vir my 'n brood, dan deur middel van jou oortuiging sit jy Jesus in 'n posisie van 'n ander God in jou lewe. En dit is waar ons as Christene pak slaag kry, want ons verstaan nie hierdie saak reg en ons maak vas in ons hart nie. Ja, en die drie eenheid word nie genoem in die woord. En die drie eenheid word glad nie in die Bybel genoem nie. OK? Net om vir julle, die Vader, die Seun en die Heilige Gees werk in 'n volmaakte, perfekte eenheid saam volgens die wil van God die Vader. Nie volgens die wil van Jesus of volgens die wil van die Heilige Gees nie, want hulle beoefen slegs die wil van die Vader uit. As jy jou sonde bely, 1 Johannes 1 vers 9 en 1 Johannes 2, as jy sonde het, moet jy dit teenoor die Vader bely deur Jesus Christus. Nie teenoor Jesus bely, teenoor die Heilige Gees bely nie, teenoor die Vader bely. Goed. So ek dink ons kan vanaand verstaan dat ons as kinders van die Here sit ons self in 'n posisie dat daar gespot met ons word en gesê word ons is besig met drie verskillende gode. OK, ek dink u kan dit verstaan. Kom ons lees gou in 1 Johannes 16. Ag nie 1 Johannes nie, Johannes 16. Ek kan net gou vinnig loer van watse vers af. OK, vanaf vers 23 gaan ons lees tot so vers 27. Johannes 16 vanaf vers 23 tot 27. Ag, dit is so lekker terwyl die onderwerpe opkom, kan ons lekker gesels. En daardie dag sal julle my niks vra nie. Voorwaar ek sê vir julle, alles wat julle die Vader, kyk gou mooi, oh, daar wil ek op die verkeersskerm. Die Vader sal vra in my naam. Memorize hierdie skrifgedeelte. Dit gaan jou geestelike lewe en gesag verander. Sal hy julle gee. So jy met die Vader in die naam van Jesus vra, dan sal jy ontvang. Kom ons gaan voort. So as jy dit dusver vir die Here Jesus gevra het of die Heilige Gees, ek dink kan jy verstaan waarom dinge nie gebeur het soos dit moes gebeur het nie. Vers 24: Tot nou toe het julle niks in my naam gevra nie. Bid en julle sal ontvang, sodat julle blydskap volkome kan wees. En hier sê Jesus, tot dusver het julle niks in my naam gevra nie. Dan net terwyl hulle Jesus op aarde was, het hulle alles hom direk gevra. Goed. Hierdie dinge het ek deur gelykenisse tot julle gespreek, maar daar kom 'n uur wanneer ek nie meer deur gelykenisse tot julle sal spreek nie, maar julle openlik van die Vader vertel. In daardie dag, dit is nou wanneer die Here Jesus weg is, wanneer hy nie meer op die aarde sou wees nie. In daardie dag sal julle in my naam bid. In my naam bid. Ek sê nie vir julle, en hierdie is verskriklik belangrik, ek sê nie vir julle dat ek aangaande julle sal vra nie. Goed? So om in die naam van Jesus te bid beteken dit nie jy vra die Here Jesus en die Here Jesus gaan namens jou na die Vader toe nie. Dis wat daai woord beteken. Want die Vader self het julle lief omdat julle my lief gehad het en geglo het dat ek van die Vader uitgegaan het. Ek dink dit maak sin. Merk hierdie skrif, leer hom, verstaan hom van harte, pas dit toe van harte en jou geestelike lewe gaan ingrypend verander, want Jesus het altyd die gesag erken. Die hoofman oor 100 het gesê, ek verstaan, u is 'n man onder gesag. Ek is ook 'n man onder gesag. Nou verstaan ek dat u is ook 'n man onder gesag. U kom nie uit u eie autoriteit nie, maar omdat u die gesag van die Vader gehoorsaam is, die gesag wat bo u is, kan u gesag uitoefen en daarom glo ek uit daai oogstandpunt uit, ek dink dit was my diensknegt kan lees. En die Here Jesus sê, ek het nog nooit so groot geloof in hele Israel gevind nie. So as ons nie glo dat Jesus die Seun van God is en die Vader is groter as die Seun van God, aparte wesens nie, het ons nie geloof nie. Want hy sê toe, hierdie hoofman het verstaan en hy sê vir Jesus, ek verstaan iets van u en die Vader, ek verstaan iets van die Godheid. Toe sê hierdie man, ek het nog in Israel nie so geloof gekry nie. Prys die Here. Nou is dit nog 1 Timoteus. Dit gee vir jou geestelike gesag. En ek kan vir jou sê, as jy begin bid, jy mag enige tyd sê, Jesus, dankie dat U die middelaar is. Ek bid ook, ek dink u het al gehoor as ek bid, dan sal ek sê, Here Jesus, U het gesê so en so en so en so en so. Maar ek vra die Vader, ek praat met die Vader, want die Vader is die hoogste gesag. Aanvaar die hoogste gesag. As ons nog besig is met die gedagte van liewe Jesus, is ons 'n klein babietjie in die Here. En ons sit ons ongelukkig in 'n posisie om dan nie geleer te wil word rondom die woord van waarheid nie, want hierdie is vaste spys tipe leringe wat ek vanaand vir u gee om dit te kan aanvaar, om dit te kan aanneem. OK? So ons moet uit ons kinderskoene en uit ons onkunde uitkom. Ek kan onthou toe ek die eerste keer hierdie skrifte gelees het. Ek was so verbuister. Daar was nou geen prediker na wie ek toe kon gaan nie, want niemand kan dit vir jou verduidelik nie. So as jy nog kwessies het, asseblief kontak ons, dan kan ons lekker saam met jou gesels. Jesus maak dit duidelik in hierdie skrif dat elkeen 'n verhouding met die Vader moet hê. Hy kan nie namens ons 'n verhouding met die Vader hê nie. Dit is baie mooi gestel. Jesus het nie namens ons 'n verhouding nie, ons het deur hom 'n verhouding met die Vader. Ons mag die Here Jesus eer. Ons kan hom nie dinge vra nie. Jy mag hom eer en sê baie dankie dat u kom sterf het, u is die lam. Ek meen, daar's soveel eer bied gedeeltes, veral ook in die Nuwe Testament, oor die Here Jesus. In Openbaring sien ons dit en jy mag dit doen enige tyd. Maar as jy iets wil vra, as jy iets wil weet, vra jy die Vader. En op een plek sê ek, ons doen alles in die naam van Jesus en ons dank God die Vader. OK. Die Vader het Jesus aarde toe gestuur, so God is nog altyd in die hemel. Daar's sy. Kom ons lees gou hierdie vers en ons klaar hom gou uit. 1 Timoteus 3 vers 16. Kom ons kry hom gou ook op die skerm. Die woord is soet in die mond. En dit bewe in die maag. Bewe in die maag. En onteenseglik, die verborgenheid van die godsaligheid is groot. God is geopenbaar in die vlees, is geregverdig in die gees, omdat net Jesus is ons regverdigmaking. Hy het verskyn aan engele, ons het dit gelees in Hebreërs, is verkondig aan die heidene. Ek meen, dis die evangelie van die Here Jesus, is geglo in die wêreld, is opgeneem in heerlikheid. God is geopenbaar in die vlees. Dis natuurlik nou die kwessie wat die kwessie is. Is dit nie so nie? Nou kom ons gaan gou oor. Weereens, soos wat ons vroeër gesê het, het ons eintlik al klaar die duidelikheid oor hierdie skrif gekry. Jesus het alles gedoen asof God die Vader, hy is 'n afdruksel van die Vader. Met ander woorde, wat is 'n afdruksel? Dis so goed soos God self, maar dit is nie God nie. So Jesus het God die Daad het hy alles presies dieselfde as God gedoen. In woord en daad het hy alles presies dieselfde as God gedoen. So wat het die skrif hier sê? Jesus het vir God kom openbaar terwyl hy in die vlees was. God kan onmoontlik, hy het vir Moses gesê, niemand kan op aarde lewe. Hy kan my sien en op aarde bly lewe nie. God kan onmoontlik aan hierdie sondige wêreld geopenbaar kom word. Hy sou gebrand het. Dis presies wat by die wederkoms gaan plaasvind. So Jesus, omdat alles deur Jesus gemaak is, is die verlossingsplan deur Jesus, is die verlossing deur die Here Jesus Christus. Jesus aanvaar volle verantwoordelikheid van alles. Op een plek sê hy selfs ook, die kinders wat u vir my gegee het, u kinders wat u vir my gegee het, waarvoor ek moet verantwoordelikheid neem. Dankie my vrou. En Jesus vat sy verantwoordelikheid. Hy ontwyk nie sy verantwoordelikheid nie, maar hy vat nie die eer vir homself as God die Vader nie. Hy bly die Seun Jesus Christus. So as jy glo Jesus is God en die Heilige Gees is God en God is God, en jy wil dit eerstens sien as drie aparte wesens en elkeen sê is God, maar dit is God, maar dis ook nie God, is baie de mekaar, dan sit jy jouself in die posisie dat iemand vir jou kan kom sê, maar jy is dan besig met drie gode. Maar as jy verstaan, Jesus is die Seun van God, God die Vader is die hoogste gesag, die autoriteit in die hemele, en dan ook die Heilige Gees is die lewe van God wat geopenbaar word deur Jesus Christus. Hy spreek nie uit homself nie. Jy kan ook nie die Heilige Gees aanbid nie. Jy kan nie die Heilige Gees iets vra nie. Terwyl mense die Heilige Gees dinge vra, volgens hulle voel hulle dis die ware Heilige Gees, kry hulle ervarings. Dis nie Dis jou eie emosie en dis bose ervarings. Daar's ook 'n valse vuur. In die Ou Testament praat die Bybel ook van die valse vuur. Daar's 'n valse gees ook in die Christelike kerk. En dis hoe Satan homself openbaar, is deur valse oortuigings van sekere waarhede soos die godheid. Ja, jy glo jouself, jou eie stem, jou eie kop, jou eie gedagte praat harder as die woord van die Here. Want Jesus is geheel en al gehoorsaam aan God, geheel en al gehoorsaam aan God. Dit is presies. Jesus verteenwoordig God op aarde. Dis wat hy presies gedoen het. So dit is hoe die Vader geopenbaar was in die vlees. Maar dis nie die Vader wat Jesus was nie die Vader nie. En die Vader was nie op die aarde nie. Goed. En selfs met Jesus, terwyl hy op aarde was, het die Vader ook deur die Gees met hom gespreek. Ons sê. En ons het eintlik daai die leerstelling aanvaar. En dit is eintlik vas in harte van die drie eenheid. En dit is hoekom mense sukkel om die godheid te verstaan. Ons moet losbreek van dit en die eenheid waarin hulle werk verstaan. Yes, dis baie mooi gestel. My vrou het nou verskriklik mooi gestel. Ons is so vasgevang in die hele beginsel van die drie eenheid leerstelling, hoe dit verduidelik word. En ons moet werklik waar daaruit begin losbreek en verstaan dat die Vader, die Seun en die Heilige Gees werk in 'n eenheid. Goed, dit is waar dit gaan. Ek erken Jesus het in die vlees gekom, hy het gesterf, opgestaan uit die dode, hy het sy lewe kom gee, hy is die middelaar seun van God. God die Vader is die hoogste gesag van ons almal. Jesus het gesê, ek vaar op na my God en julle God, my Vader en julle Vader. Goed, die feit dat God ons God is, maak ons nie God nie. Dit maak ons 'n kind van God, 'n seun van God, 'n diensknegt. Josef was, ja, dit is ook reg so Marlies, maar Josef was eintlik 'n mooi voorbeeld in die Ou Testament, 'n profetiese daad, hoe Josef aangestel was in Egipte. Hy het die seelring van die vader gehad. Nou as jy die seelring van die koning gehad het, is dit net sowel die koning self was daar. En hy het gesê niemand mag 'n voet verroer in Egipte sonder die bevel van Josef nie. Toe sê hy ook vir Josef, onthou net, my troon is nog hoër as joune. So wees maar versigtig. Jy moet mooi trap, jy moet verstaan wat my wil ook is en dit uitvoer. So die koning het ook deur Josef op daai stadium Egipte regeer. Maak dit sin? So thank you so much for tonight's Bible study. This was super awesome to learn more about the word. Dit is so lekker. Ek geniet dit. Dit is lekker. Daar sê op hierdie stadium is daar nie meer vrae kwessies nie. As daar iets is, asseblief kontak my. Ons kan enige tyd dit weer bespreek op die lig, op 'n diens of wat ook al. Maak nie saak nie. Johannes 1 vers 1. Wat van ja. Dit ek maar afsluit. Okay, kom ek verduidelik. Dit is so super cool omdat ons het nou in Hebreërs 1 gelees. En daar's in Kolossense ensovoorts gelyke skrifte. Ek kan nie al die skrifte lees nie, is onmoontlik. Ek het 'n hele Bybelstudie reeks ook oor dit op my YouTube kanaal. Hy sê hierso, laaste dag spreek tot ons seun wat hy as erfgenaam van alles aangestel het, deur wie hy ook die wêreld gemaak het. So die beginsel is God het alles deur Jesus gemaak. Kom ons lees gou Johannes 1 vers 1 en dan gaan dit vir jou baie mooi verduidelik. Dit is eintlik baie maklik. Maak jou hart oop. Maak jou hart oop, ontvang dit in 'n goeie, edele en 'n sagmoedige hart. Ons veg nie met die woord nie, ons verkondig die woord van waarheid. Dankie deur elkeen wat leer almal. Ek is nog nie klaar nie, julle mag nie afsit nie. Kom ons lees gou Johannes 1 van vers 1 af. Ek gaan net so aanlees. Ek gaan kyk tot waar ek moet lees. En kry die skrif op die skerm. In die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Hy was in die begin by God. Natuurlik was dit hierdie gedeelte en die woord was by in die begin was die woord en die woord was by God. Hy was in die begin. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. Goed, so hier kyk ons. In die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Nommer 1, let op na die verlede tyd. Was nie, is nie. Nommer 1. OK. So, hoe moet ons nou hierdie, hoe was die woord God? Onthou net, ek wil gou vir julle verduidelik. Hier is 'n geweldige verwarring. Die oorspronklike woord, en almal gaan aan oor die oorspronklike Griekse woord van logos. Jy hoef nie die woord logos te ken nie, maar nietemin ter wille van mense wat al met hierdie dinge te doen gehad het. As 'n mens baie keer 'n krisis het met Johannes 1, het jy al van die woord logos gehoor. Goed. Die woord logos beteken, dis 'n woord wat gestalte gevind het. OK? So as ek nou iets dink in my gedagtes, ek wil dit tot uitvoer bring. Die oomblik as my gedagtes, dit wat in my wese is, dit tot 'n fisiese sigbare iets tot uitvoer bring, dan is dit logos. Dis die most basic beskrywing wat ek vir julle kan gee rondom logos op hierdie stadium. Nou vergelyk hy daai term met en net so by the way, logos is nie 'n goddelike term nie, dit was 'n algemene begrip onder filosofe ensovoorts in die tyd van Jesus. So wat Johannes hier gedoen het, hy het 'n woord gebruik wat bekend was aan hulle, dat hulle iets kan verstaan, dat hy vir hulle kon verduidelik wie Jesus was. OK? En nog steeds is. Nou nommer 1, alles het deur Jesus ontstaan. Nou nie alvorens Jesus 'n gestalte gehad het voordat hy in hierdie aarde geopenbaar was nie. As hy nie 'n gestalte gehad het nie, was hy nie logos nie. Nou die woord logos, al wat Johannes hier wil sê, hy wil dit benadruk dat Jesus het bestaan. Anders sou hy nie logos gewees het wat in die vlees geopenbaar was nie. En is baie duidelik. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. So die logos het al reeds in die hemele bestaan voordat enigiets gemaak was. So God het ergens in sy ewigheid besluit hy wil die woord na vore bring. Toe bring hy Jesus na vore. Dit was eers die woord en toe Jesus sy eie liggaam en gestalte gekry het, toe sy logos. So Jesus was al klaar in die hemele voordat hy in die aarde geopenbaar word, was logos. OK. Dink ons het hom. Right. Nou sê vir ons, en die woord was God. Nou hoe moet ons dit verstaan? Nie hy is God nie. Hierdie is uiters belangrik om te verstaan. OK. Kom ek verduidelik vir jou op 'n baie praktiese vlak. Ek het 'n fisiese seun, hè? Regtig, in die vleeslike lewe het ek 'n regte seun. OK. Nou terwyl my seun nog, nou het ek en my vrou getroud en nou wil ons kinders hê. Goed, die eerste kind was 'n meisiekind en die tweede een was 'n seun. So beide van hulle was eers ek gewees. Want om nou die saad kom uit die man uit. Uit die manlike figuur uit. Die geslag. So albei my kinders was eers ek. Hoekom? Want hulle was die saad binne in my. Hulle was die begeerte binne in my om 'n kind te wil hê. Maar die oomblik toe hulle gebore is. Nou ons sien nou dit eers mos nou fisies die kind gebore is. Ons weet die kind ontwikkel nou in die baarmoeder, maar toe daai kind al klaar daai liggaampie in die baarmoeder kry en hy is gebore, toe sien ek, joh, hier is nou my dogter en hierdie is nou my seun wie ek was, maar nou is hulle hulle eie mens. Hulle eie liggaam. Dis hoekom hy sê Jesus was God, want hy was 'n gedagte in God. As ons die wêreldse terme kan gebruik, hy was 'n begeerte in God. God wou 'n seun na vore bring. En 'n gedagte, dit is wat die woord ook sê, selfs sonde, dis soos 'n saad. Daai saad ontwikkel, hy begin te groei, hy begin te groei en uiteindelik kan hy gestalte vind. Nou nie, sê weer? Dan baar hy. Dan baar hy. So op 'n stadium moet daardie woord, as jy daai gedagte, as jy hom voed, gaan op 'n stadium baar. Hy gaan op 'n stadium na uit. Jy gaan op 'n stadium sien wat binne in daai persoon was. Die begeerte, die drang of wat ook al. En God het hom net geskep. Dis nie soos ons wat 'n seun voortbring. Ja, want God het net Jesus geskep. Hy het die engele ook net geskep. Daar was nie 'n gemeenskap wat plaasgevind het soos wat ons op die aarde ken nie. So die hele idee van Jesus wat 'n vrou het, en ek weet daar is sulke lasterlike leerstellings, ek weet dit is daar, dit bestaan glad nie. OK. God die Vader het Jesus voortgebring deur sy wil, deur sy woord, deur wat hy wou gedoen. Hoe hy dit gedoen het, weet ons glad nie. Ons sal dit op aarde ook nie verstaan nie. So moenie my vra nie, ek weet nie, dit is so. Ek aanvaar dit so. My hart is oop daarvoor. Sjoe, voorbeeld maak dit baie baie duidelik. Prys die Here. Oh wow, hoe ongelooflik mooi gestel. Sal dit nooit vergeet nie. Dis hoekom hy sê hy was God. Hy is nie. As hy gesê het hy is God, was dit 'n ander prentjie. OK, dis hy, dis so lekker. Die woord is amazing. As jy die eenvoud van die een verstaan, dan maak die volgende een sin, die volgende een, volgende een. So gaan dit aan. Die woord is nie so complicated nie. Ek het al hierdie goed vir kinders verduidelik en verstaan hulle dit. Absolutely amazing explained. O, oh, die Here is so wys. Karen sê altyd die Here is so slim. Die Here is slim, hy's wys. En as ons hart vir sy wysheid oopmaak en 'n edele en goeie hart, dan help hy ons, man. Ons almal, ons mekaar hier gehelp op die kommentare vanaand. Liewe land, so mooi verstaanbaar. Ek dink is ons nou klaar. Is ons nou klaar? Ek wil gou weet. Ek gaan nou net so 'n oombliekie gee. Ons ken nou ten dele is presies so, Elmarie. Ons ken nou ten dele. Mooi so verstaanbaar, sê Werner. Absoluut. Ek het daai het ek almal gelees. Ja, mooi verduidelik, sê Lali hulle ook en Rwaida en Lani en Lindy. Hier so baie huls vanaand. Ja, die woord het vlees geword en onder ons gewoon. Ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van enig gebore was wat die Vader kom, vol van genade en waarheid. Daar sê en die waar by wat vers is jy nou? 14. 14. Ja, ek moes lees gou 14. Kom ons kry sommer op die skerm so ter afsluiting, maar net so interessante. Hy sê die woord het vlees geword en onder ons gewoon en ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die enige gebore wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Dis die woord nie meer God. Ja, toe Jesus 'n gestalte in die ewigheid gekry het, toe is hy in hierdie vlees geopenbaar. Ons het sy heerlikheid aanskou, die heerlikheid soos van 'n eersgeborene wat van die Vader kom. Nie die Vader het gekom nie, hy kom vanaf die Vader. Gelees ook Daniël 7. Jog, dis 'n mooi skrifgedeelte. Ek dink ek gaan weer afsluit met daai lied, want dit is sê praat so baie dinge. Praat so baie dinge. Prys die naam. Mens kry sommer respek en agting en Amen. Ai ai ai. Ek dink ons is klaar. Ek wil net gou nog so 'n oombliekie gee. Kyk of julle almal oukei is daarso. Ek dink is baie duidelik. Ek dink is die duidelikste godheid. Dit is baie mooi verduidelik. Ja, die duidelikste godheid wat ek in my hele lewe nog verduidelik het. So dit wys jy die woord moet ons nou almal ryp word. Die saad moet groei. Partykeer het ek 1000 verse gehad om een ding te verduidelik. Kom die wysheid van die Here, een woord. En ook in jou saak, net so ag soos dit terloops om jou aan te moedig. Jy sit dalk met 'n geweldige knoop in 'n raaisel. Een droom, een gedagte wat jou hele wêreldoortuiging ensovoorts verander. Ek het 'n vertroue in die Vader as dinge bietjie rough en tumble is, sê ek Here, een splitsekonde, een woord, een gedagte, een droom en alles is anders. So sit daai vertroue in ons hemelse Vader. Kom ons sluit af met weer die oue van daai en luister nou mooi aandagtig. Ek dink dan sal julle dit beter waardeer en gelees. Doen jouself 'n guns. Gaan lees ook Daniël 7. Lief vir julle, lekker aand. Môre aand 6:30 Karen Bybelstudie geestelike wêreld. Ons is nou besig met die geestelike dinge. Daar's 'n geestelike wêreld. Lief vir julle. Bye bye. Ek het bly kyk totdat trone reg gesit is. 'n Oue van daar gaan sit het. Sy kleed was wit soos sneeu, sy hare soos skoon wol. 'n Stroom van vuur het voor hom uitgegaan. Miljoene het hom gedien. Sy troon was vuurvlamme, die wiele daar van 'n brandende vuur. 'n Stroom van vuur het gevloei en voor hom uitgegaan, 1000 maal duisende het hom gedien en 10.000 maal tienduisende het voor hom gestaan. Die gereg het gaan sit en die boeke is geopen. Sy Sy koningskap sal nie verbygaan nie. Sy troon was vier vlamme, die wiele daar van 'n brandende vuur. Die gereg het gaan sit en die boeke is geopen. Keer terug na die ou paaie, die regte weg om te loop. Voor sonde ingekom het, die weg van rus en vrede, die pad van die ouer vandaag en sy seun, die verheerlikte. Sy troon was vier vlamme, die wiele daar van 'n brand.